Indien hulle vir jou vra om iets te bepaal, ons noem dit solving x. So indien hulle vir jou vra om iets te bepaal, wat hulle vir jou sê jy moet iets vervang, dan gaan hulle vir jou op het, hulle kan dit vir jou op twee maniere gee. Hulle gaan vir jou vra indien fx is gelyk aan minus x plus 6, bepaal as f 3 is, dan gaan hulle vir jou dit so gee. Al wat jy moet doen is, jy moet die getal in 'n hakkie sit. So daar's x. Daar's x, dis mos nou x wat ek wil vervang. So hoe skryf jy dit? Jy sê dan net minus, maak 'n hakkie, 3 plus 6. Daar's niks om haar binne te maal nie. Minus en 'n plus gee vir jou 'n minus in elk geval. So as jy dit wil volg, dat jy sê die minus en die plus wat jy mos nou nie kan sien nie. Minus en plus gee vir my 'n minus 3 plus 6. Okay, dan kan jy sien ek hakie kan wegval. En al wat hierdie dan nou is minus 3 plus 6 gee vir my 6. Dis al wat dit is. Dan is daar 'n ander ene wat hulle vir jou gaan vra. Ons sit 'n nuwe slide, hou vas. Dan het jy nou die ander manier wat hulle vir jou vra, hulle gaan vir jou so algebraïese uitdrukking gee en vir jou sê bepaal as x is gelyk aan minus 2. So al wat jy dan moet doen is kyk waar is jou x-e. Daar is jou x. Daar is jou x en daar is jou x. Nou skryf jy dit net als oor met hakkies. En onthou, hy sê minus 2, so die minus 2 moet daar binne wees. So plus 5 en dan het ek weer 'n hakkie, minus 2. Dan het ek minus 4 en dan het ek weer 'n hakkie, minus 2. En let wel dat die minus 2, die mag staan buite. So jou graad of jou mag word nie hier binne geskryf nie, want hulle wil net hê ek moet x vervang. En nou begin jy die som uitwerk soos wat Botmas vra. Botmas sê hakkies eers, dus jy gaan daai ene uitsorteer, en dan daai ene, en dan daai ene uitsorteer. So hier voor staan ons nou 'n plus, wat ons nie kan sien nie. Dis 'n positief en 'n negatief, maak 'n negatief. 2 maal 2 gee vir jou 4. Dan het jy die plus en die minus, en dan die getalle. So plus en minus gee vir jou minus. 5 maal 2 gee vir jou 10. En hier so het jy nou die minus en die minus en die 4 en die 2. So minus en minus gee vir jou 'n plus. 4 maal 2 gee dan mos nou vir jou 'n 8. En, oh, daai is lank. En dan kan jy nou net die som gaan uitwerk, wat dan is minus 4 minus 10 plus 8. Dit gee vir jou 8. Okay? So ek gaan vir jou nou nommers gee, wat ek dan vir jou sê jy moet dit vervang. Weet jy, ons hoef nie nommers in te tik nie, ons kan sommer net hierdie ene gebruik. Ek gaan vir jou hierso sê, as, ons kyk nou, as x is gelyk aan, kom ons sê minus 3, en dan by daai ene, as y is gelyk aan net 'n normale 2. So werk daai ene uit, as x minus 3 is, so gaan vervang jou goed daarso. Daai ene vervang jy dan met 2, die y's. X vervang jy met minus 3 en x vervang jy met minus 3. Daar is nogal 'n paar somme om op te oefen, dan kan jy weer vir my stuur. Ek wil net gou een ietsie hierso regs vir julle sê. Julle behoort agtergekom het dat dit was nou nie solving x nie. Ek het nie bedoel solving x nie, sorry, ek het bedoel replace of vervang. Solving x se video gaan nie nakom. Maar either way, julle verstaan dan nou daai.